woorde nou die mekaar. Baie woorde vanaf kry. Sy kan ook sing. Ek het die liedjie geskryf, maar ek het nie woorde
elkeen wat hier is, dis lekker om ook Ja. allemaal hier te kan hê. Is my mic aan of is dit af? Dis af. Dit by my ook aan. Lyk nie tegniek wil nie. Nou werk. Testing 1, 2. Dis aan. Is hier ook aan. Sy nie net sak op die Nee. mense. Ek kan hom bietjie harder sit maak. Kan jy hoor as jy hom afhaal, kan ek jy hoor? Ja. Sy daar, testing 1, 2. Ja. Dis die myn van die hele mense nie daar. Nee, Daar is hy beter. Kom ons begin weer. Baie welkom by elkeen wat hier is van. Ja. Ja. Jy hoor jy op die monitor? Ja. Lyk my ek moet hierdie ding doodstil vandag. Ons sê vir elkeen baie welkom, is lekker om julle hier te kan hê. Kom ons kyk gou, wie is die vaders wat hier is vanoggend? Ons sê vir elke pa vandag spesiaal gelukkige Vadersdag en ons hoop dat julle 'n heerlike dag het en dat julle ongelooflik bederf word vandag en dat jou rol as pa net weer bevestig word van wat jy is en wat jy vir ons elkeen beteken. Nou vanoggend kan ons sien, daar het 'n hele paar mense laat weet dat hulle siek is en bietjie verkoue of so het en vir veiligheidsredes het hulle besluit om by die huis te bly. So ons gaan vanoggend bietjie minder mense in die kerk wees. Maar ek glo ons sal dan met die volgende diens ook bietjie meer mense wees. Ek wil net graag noem vir inligting van volgende week af gaan die dienstyd en alles 'n klein bietjie aangepas word omdat dit winter is en omdat ons sien daar's baie mense wat boek om te kom en dan op die nippertjie kanselleer. So van volgende week af gaan ons net een diens hardloop en dit gaan 10 uur die oggend wees. So ons gaan die registrasieproses oopmaak en dit gaan basies werk first come first serve. So as jou boekie plekkie geboek is, dan het jy hom. As jy dan nie 'n plekkie gekry het nie, gaan hy oorbeweeg na die volgende week wat hy vir jou gaan sê, sorry, die plek is reeds volgemaak. So maar ons sal vir julle maandag die proses verduidelik hoe die registrasie sal werk. So dan wil ek net herinner, vandag het ons bietjie 'n ander atmosfeer wat ons wil skep rondom ons voorsangspan wat ons bietjie 'n deel van ons span het om saam te kan sing en ook so saam die naam van die Here groot te kan maak. En ons is dankbaar dat hulle hier te kan hê. Nou ongelukkig, hulle kan sing. Ons in die kant mag nie sing nie. So dit maak dit baie moeilik. So jy kan saam luister, jy kan jou hand opsteek, jy kan jou oë toemaak, net nie aan die slaap raak nie. Dis die enigste voorhuisdes. Maar ons is hier om die Here se naam groot te maak, so ons sê ook vir die Here, baie dankie vir hierdie kosbare geleentheid om ook so saam te kan sing. Kom ons bid saam en dan gaan ek vir ons musiekspan geleentheid gee. Here, ons kom sê vir U baie dankie vir die wonderlike geleentheid wat ons het om vandag net hier in U teenwoordigheid te kan kom. Dankie dat ons kan kom stil word hier by U, Here, en net kan weet, U is die Here, U is die Skepper, U is die Vader van die Vaders. En Here, as ons vandag kan kom om Vadersdag te beklemtoon, dan is dit eintlik om weer die beeld wat ons het van U te kom beklemtoon. En ek kom bid en vra dat U ons elkeen sal seën, ons sal versterk en ons net sal toedek onder die kosbare woord vandag. Seën ons en kom praat met elkeen van ons in hierdie diens. In Jesus se naam. Amen. Kom ons klap vir die musiekspan.
Kom ons bid net gou saam. Here, dankie dat ons net kan sê, nothing compares to the promise I have in you. Dankie dat ons net kan weet hoe groot, magtig en heilige God is. Here, U is vir ons so 'n wonderlike voorbeeld van wat 'n pappa is en moet wees. En dankie dat ons na U kan kyk en na U kan kom. Maak nie saak hoe moeilik ons lewens of ons omstandighede was nie, maar dankie dat ons net in U teenwoordigheid kan stap elke dag. Ons loof en ons prys U groot naam daarvoor. Amen. Ek wil graag hê dat ons gou begin deur na die volgende videoklip net te luister, of vir die paas, om spesiaal net vir hulle te sê vandag, dankie papas vir wie U is en wat U vir ons beteken. Kom ons kyk net gou na hierdie video. Nou eintlik baie interessant, as jy bietjie gaan navorsing doen en bietjie gaan die Bybel lees, dan kan jy eintlik gaan kyk dat die man is gemaak in die wildernis. Hy's gemaak voor die tuin van Eden en hy's na dit in die tuin van Eden eintlik gaan plaas. En ons sien altyd net en die man is geskape, maar ons besef nie eintlik dat God het die man gemaak wild van gees. Dis eintlik baie interessant en dit gaan bietjie lig bring vir die vroue daar om te sê, is dit hoekom my man wil gaan jag? Is dit hoekom my man by die viswater so baie wil wees? Want jy sien, die man is gemaak in die avontuurbeeld van God. Hy is avontuurlustig, hy is honger om dinge te kan doen. Hy is nie gelukkig as hy die hele dag in die sitkamerbank moet sit nie. Hy is nie gelukkig as hy die hele dag agter die stoof moet staan of moet koekies bak nie. Jy kry mans wat dit geniet om te doen. Maar meeste van die mans, as jy gaan kyk, is opgewonde en dankbaar as hy daar buite kom.
as hy in die wild kan wees, as hy dinge kan gaan doen, kan beleef. En jy sien dit al in 'n klein kind se lewe, as 'n seentjie begin groot word, dan kan jy begin sien die avontuurlustigheid wat in hom is van 'n kind af. Die army mannetjies wat mekaar moet skiet, die mannetjies wat rondgegooi word en wat hy sakkies sal vat en parachutes maak en allerlei dinge doen, want die avontuurlustigheid is deel van sy natuur. Dit brand binne hom. Dis 'n begeerte dat hy iets kan doen om 'n verskil te kan maak. As jy hier gaan kyk na die vrou weer, dan sal jy sien die vrou is geskape in die tuin van Eden. Die vrou is gemaak om weer 'n liefdesbeeld vir die Here te kan wees. Die vrou is gemaak om weer die sagtheid van God voor te kan bring. En as 'n mens gaan kyk na albei se rolle, sal jy sien dat 'n geweldige groot verskil is. Die ma bring die liefde, die pragt, die skoonheid van God, en die man bring weer die avontuur, die wildheid, die adventure dryf wat daar is in die man se lewe. Nou, jy kan baie meer van die gaan lees as jy bietjie gaan kyk na die boek van Vadersdag. Maar dit is eintlik baie interessant dat elke kind het tog 'n diep begeerte na sy pa en 'n diep begeerte na sy ma. Die ma kan nie altyd vir die kind die wille deel van sy lewe bring nie. Sy probeer om daai kind dit vol te kan maak, maar die pa het 'n geweldige rol wat hy moet speel in sy kind se lewe ook. Iemand stuur vir my gister hierdie boodskap en ek dink ek moet dit vandag met julle deel. Hy sê, ons gedenk elke vader wat onbaatsigtig ure in die koue en soms nat jagveld moet deurbring, terwyl sy gesin knus voor die heater by die huis lê, om biltong op die tafel te sit. Klink dit nie bietjie soos die wild gees van die man nie? Maar tog, wie geniet die biltong so baie as die man terugkom by die huis? Die gesin, hulle is te dankbaar so hy mes kan vat en daai biltong so kan sny en kan eet. Maar dit het hoeveel ure gevat vir daai man in koue en harde omstandighede om daai bok te kon kry. Ons gedenk vaders wat sonder om te kla ure voor bloedige warm braaiers moet deurbring om te sorg dat die vleis perfek gaar is. En dan kom die vrou nog steeds en sê, my vleis is rou. Hoeveel uur spandeer ons so? Ons gedenk vaders wat wind en weer trotseer langs die viswaters om te sorg dat daar vars vis vir hulle gesinne is. Ons dink altyd die man wil net buite gaan wees, maar ons baie keer 'n groot doel, groter prent ook agter hierdie. En ons weet ook, ons mans gooi baie keer daai vis in, of ons gaan gee dit vir iemand wat regtig nood het, maar daar is tog 'n waarde daar. Ons gedenk vaders wat hulle vroue altyd eerste stel en nooit kopseer het nie, ten spyte van die moeilike en harde take wat hulle moet verrig. Geseënde Vadersdag. Toe ek hierdie gedeelte kry, toe sê ek net, Here, hier kom dit weer uit. Die man is wild van natuur. Hy wil dinge kan doen. Hy wil 'n verskil kan maak. Hy wil besig kan wees met allerlei dinge. Hy wil nie net op 'n bank gaan sit nie. Dit is lekker om baie keer 'n sportding te gaan sien, maar wat is die eerste ding wat die man in hierdie lockdown tyd gesê het? Dis tyd dat die rugby weer moet begin. Dis tyd dat die sport en cricket en die aksie weer moet begin. Hoekom? Want hy soek avontuur. Hy is honger vir hierdie dinge. Uit 'n kind se oog, punt uit, het ek hierdie geskryf, want jy sien, 'n kind het nodig om van sy pa sekere dinge te kan hoor. Ja, hy het nodig van liefde van sy ma, hy het nodig dat die ma hom moet leer en moet vorm en moet help en vir hom partykeer ook 'n bietjie moet raas en vir hom sê, gaan maak jou kamer skoon, daai goed is nodig. Maar van 'n pa is daar sekere beginsels, sekere dinge wat hy nodig het in sy lewe. Pappa, leer my om te jag vir my gesin. Een van die grootste begeertes wat 'n klein seentjie het as sy pa jag is, om saam met sy pa na die jagveld toe te kan gaan, om te kan sê, ek het daai geweer vasgehou, ek het daai bok geskiet. Maar hy het 'n begeerte om so sy pa te kan wees. En dit gaan nie net om te jag nie, maar dit is sodat hy ook vir sy gesin kan voorsien, ook biltong op die tafel kan sit. Pappa, leer my om vis te vang vir vars vis. Pappa, leer my hoe om daai stok in te gooi. Leer my hoe om daai aas aan te sit. Leer my hoe om hierdie dinge te doen. Pappa, leer my om hard te werk. Jy sien, baie keer in ons lewens, dan sou ons dink, maar die pa werk net en hy is nie altyd daar om die beeld te kan bring nie, maar daar's 'n waarde wat hy in sy gesin, in sy kinders se lewe kan bring, want hy leer vir sy kind hoe om te werk, hoe om deur te druk, hoe om vas te byt in moeilike omstandighede. Ons almal weet die werksplek is vervloek, maar die een wat vir 'n kind moet leer om deur te druk,
is die pa se liefde en sy uithou vermoë. Pa leer my om te werk. Pappa leer my om my vrou altyd eerste te stel. Dis 'n groot taak daai wat 'n pa op sy skouers het. Pappa leer my om my vrou eerste te stel. Met ander woorde, pappa, hoe jy mamma hanteer en hoe jy mamma stel, is wat ek leer om 'n vrou te hanteer en hoe om 'n vrou te eerste of tweede of derde te stel. Maar die vrou moet eerste wees in die huis. Pappa, sê my as ek 'n man geword het in jou oë. Ek onthou as kind het ek altyd gekyk, my pa was verskriklik lief vir rekenaars en hy het al van kleintyd wat ons in die huis was, het hy rekenaars gebou en reggemaak en programmetjies geskryf en goede en ek het altyd gaan kyk wat doen my pa in die rekenaarwinkel en as hy besig is met dit en hy sê vir my, Daniel, moenie nou delete druk nie en dan sê ek, hoekom nie? Dan druk ek daai knoppie want ek wil sien wat gebeur. En dan partykeer het my boude gebrand en ek het 'n pak slaag gekry of raas gekry. Ek onthou een keer dat my pa besig was om 'n kliënt se rekenaar reg te maak en ek roep my pa en hy gee nie dadelik vir my aandag nie en ek besluit wel dan sit ek hom teen die muur af. En my pa was bloedig kwaad vir my gewees. Maar hoekom? Ek het begeerte gehad om te leer en te sien wat my pa doen. Ek het 'n begeerte gehad om deur my pa te ontwikkel te word, gebou te kan word. En so het dit gebeur dat ek op 'n 8-jarige ouderdom vir my pa in sy besigheid rekenaars help bou het. Hoekom? Want ek het gesê, pappa, leer my. Pappa, help my. En so is dit nodig dat elkeen van ons op 'n plek moet kom wat ons gevorm word deur ons pa. Want daar sekere dinge in ons lewens ingeplant moet word. Ek onthou die dag toe ek in El-Shammah Gemeente, toe was nog in hoërskool Sekunda se saal, sit ons daar en die dag sê Junie Andries dat ek gaan na Bybelskool toe en hulle groet my die oggend en hulle gaan 'n seëngebed doen vir my en hulle roep my vorentoe en hulle laat my daar voor in die kerk op 'n stoel sit wat hulle vir my seëngebed doen. En die volgende staan my eintlik stom en hy sê, teens sal jy kom, my pa, en sal jy vir jou seun deur die seëngebed bid. En in daai oomblik toe my pa daar by my kom staan, snaaks genoeg, toe gee hy vir my ook hierdie Bybel as 'n groot geskenk wat die Here toe vir my gegee het. En my pa kom staan daar toe en hy kom sit sy hande so op my skouers. En hy raak my aan en dit was amper die oomblik dat hy vir my sê, Daniel, jy het nou 'n man geword in my oë. Jy's nou die leier in jou huis. En dit was seker vir my een van die grootste oomblikke in my lewe. Net so ook het elke seun, elke dogter daai bevestiging nodig in hulle lewe om te sê, my dogter, jy het nou 'n vrou geword. My seun, jy's nou 'n man. Jy's nou 'n man. Pa, seën my. Kom kyk na Josef. Hy het sy seuns gaan seën. Jakob het sy seuns gaan seën. So kan jy sien, is dit 'n geweldige groot beklemtoning en 'n behoefte in baie mense se lewens. En so het elke kind daai diep begeerte om geseën te word, om daai liefde van God te kry. Ons besef nie altyd die rol wat 'n pa speel in 'n kind of kinders se lewens nie. Ons dink altyd net, hy's net besig by die werk en hy doen al hierdie goed, maar jy besef nie, die klein opofferentjies wat jy maak, om met die kind te speel, bietjie te boelie, bietjie saam met hom te hardloop, om te leer fietsry, die kosbare herinneringe wat dit het in 'n kind se lewe nie. Die tye wat jy so het, saam met hom. Daar's 3 dinge wat diep in die man se siel gewortel is, volgens hierdie Wild at Heart boek, en hy sê die heel eerste een is 'n geveg om te veg. Diep in die man se siel, jy kan dit sien as jy vir hom al die mannetjies gee, die eerste ding wat hy begin doen, die mannetjies begin met mekaar te skiet en te baklei. Hoekom? Want in sy siel, in sy wese, is daar 'n geveg wat geveg moet word. Is daar iets wat hy voor moet stoei in sy lewe. En die tweede een is daar avontuur om te leef. Ek wil jag, ek wil hike, ek wil visvang, ek wil dinge doen, ek wil iets leer, ek wil iets ervaar. En die derde een wat in sy siel is die skoonheid te red. Om 'n vrou aan sy sy te kan hê om te sê, dis my vrou wie ek kan koester. Dis my vrou wie ek kan beskerm. My vrou vir wie ek alles kan gee. Elke man wat op hierdie aarde is gebore met hierdie 3 begeertes in sy hart. 3 dinge wat hom baie sterk dryf. 3 dinge wat hom baie sterk dryf. Paas, as jy besef die waarde wat jy toevoeg in jou kind se lewe nie, is van moeilikheid. Die wyse wat jy jou vrou hanteer, gaan bepaal hoe jou kind sy vrou gaan hanteer.
Die wyse wat jy jou ma hanteer, is hoe hy sy ma gaan hanteer. Hoe jy met jou kinders speel en werk, het indirek hoe jou kind gaan speel en werk met sy kinders. Dis 'n ongelooflike belangrike ding. Hoe jy reageer in moeilike omstandighede, hoe jy daai druk hanteer, hoe jy kwaad word. Ek lag altyd en dink ek so aan 'n pa wat in die kar klim en ry, en as hy so rondry, en ewe skielik sal 'n taxi wat voor hom indruk, en daar gil sulke woorde. Wat gebeur eendag? Dan sê die seentjie of die dogtertjie daai einste woorde. Maak skade. Hoe jy reageer, is hoe jou kind gaan reageer. Hoe jy konflik hanteer, is hoe jy jou kind leer om dit te hanteer. Jy sien in jou huis, sonder dat ons dit besef, is jy besig om eintlik vir elke kind 'n bril te vat en te sê, hier's vir jou 'n wêreldbeskouing, en jy trek vir elkeen van jou kinders daai bril aan. En as hy daai bril aan het, is dit hoe hy sien dinge gebeur en moet gebeur in sy huis. En dit word gevorm uit die rol van ouerskap. Dit word gevorm direk by 'n pa. Hoe jy liefde toon. Papas, luister mooi. Hoe jy jou vrou liefhet, hoe jy dit wys aan haar, is hoe jou kinders dit eendag gaan doen. Baie mense sê, ja, maar die vrou is die beeld van liefde. Weet jy wat? Die man is die bron van liefde in sy huis. As daar nie liefde van die pa se kant af kom nie, is daar nie liefde in daai huis nie. En gaan die ma dit nie kan wys nie, want dit moet eers by die pa, die priester, die leier van die huis, getoon word. Pa, wat jy is, gaan bepaal wie en wat jou kind gaan wees. Wie jy is, gaan bepaal wie en wat jou kind gaan wees. Daarom wil ek vanoggend gesels rondom goddelike pa. 'n Pa wat eintlik 5 eienskappe moet hê in sy lewe, in sy huis, wat hy moet inbring, wat 'n geweldige groot impak kan maak in wie hy is, wat hy is, hoe hy gaan optree en hoe hy gaan leef. En die heel eerste een wat ons na kyk vandag is, 'n goddelike pa het God lief. Luister mooi. 'n goddelike pa het God lief. Matteus 6:33 sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir jou bygevoeg word. Met die groot beginsel wat ek eintlik hier wil bring is, as 'n pa nie vir God soek nie, as 'n pa nie gaan en sê ek het 'n verhouding met God die Vader nie, dan is daar al klaar 'n gebrek aan liefde in die huis. Jy kan nie vir iemand liefde gee as jy nie in 'n verhouding is met God die Vader nie. Daarom is dit ongelooflik belangrik dat die pa moet sê, ek stel God eerste in my lewe. As God die kern is van my lewe, dan is ek in staat om ander lief te kan hê. As jy verhouding met God nie reg is nie, dan is dit onmoontlik om gesonde verhoudings met ander te bekom. As jou verhouding met God nie reg is nie, is dit onmoontlik om jou kind te leer om 'n verhouding met God te hê. As jou verhouding met God nie reg is nie, gaan daar striwelinge in jou huwelik wees. Daar gaan konflik wees. Jy het nodig om God eers in jou huis te stel. As jy weghardloop van God, sal jy nooit vrede kan ervaar nie. Jesaja 57:21 sê, geen vrede, sê my God, vir die goddelose nie. Luister mooi. Geen vrede, sê my God, vir die goddelose nie. As iemand nie God in sy lewe het nie, kan hy nie vrede hê nie. As iemand nie in verhouding met God is nie, is daar nie vrede in daai man se siel, se wese, se lewe nie. Hy gaan na dit soek, en hy gaan na dit soek, en al waar hy dit gaan vind is by Jesus. Hierdie is 'n belangrike beginsel, want dis die fondasie vir enige verhouding, enige beginsel na huis, is verhouding met God. Om verhouding met God te hê. Die tweede beginsel wat ons na kyk, 'n goddelike vader is lief vir sy vrou. Lief vir sy vrou. Luister mooi, Efesiërs 5:25 tot 33 sê, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het en homself daarvoor oorgegee het. Ons lees baie keer hierdie gedeelte, maar kan jy jou indink, Jesus het sy lewe vir die gemeente gegee. Hy het sy alles vir die gemeente gegee. Nie kom sê hy, net soos Christus die gemeente lief gehad het, sy lewe kom gee het, manne, moet jy bereid wees om vir jou vrou te sterf. Hierdie is 'n harde woorde, want baie keer as ons dink as daar ongeluk is of iets moet gebeur of iemand kom breek in, dan sê jy, ag Here, help dat hy eers my vrou skiet. Dis nie as jy kwaad is vir hom, maar dis nie wat eintlik moet gebeur. Jy moet eintlik sê, hey, dis my vrou. Jy moet deur my kom om haar eers te raak. Is jy bereid om jou lewe te gee vir haar?
om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar het heilig en sonder gebrek sou wees. Luister mooi, daar sê hy dat Jesus het sy lewe kom gee sodat die gemeente liefgehad kan word of sodat die gemeente eerste gestel kan word. En hier kan jy eintlik gaan sê die man die vrou voor hom kon stel, verheerlik, sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar het heilig en sonder gebrek sou wees. As 'n gebrek is in die huis, is dit 'n beeld van die man wat nie sy rol vervul nie. En hier het ons nodig dat manne hierdie rol vervul. So behoort die man sy eie vroue lief te hê soos sy eie liggame. Wie sy vrou liefhet, het homself lief. Wie sy vrou liefhet, het homself lief. Want niemand het ooit sy vlees gehaat nie, maar hy voed en koester dit, net soos die Here die gemeente. Want ons is lede van sy liggaam, van sy vlees en van sy bene. Daarom moet die man sy vader en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle twee sal een vlees word. Hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. In alle geval moet elkeen van julle ook afsonderlik sy eie vrou lief hê, net soos homself, en die vrou moet die man eerbiedig. Nou daai is nog eintlik 'n interessante ding, want baie mans sal daai eerbiedig, sal hulle misbruik van maak en sê die vrou moet die man onderdanig wees. Maar eintlik as jy bietjie gaan bestudeer, gaan kyk, dan sal jy gaan sien dat die man en die vrou moet eintlik 'n heilige eerbiedig, heilige onderdanigheid aan mekaar kan hê. Die man moet na sy vrou kan luister en as sy vrou ook sê hierdie ding gaan nie in ons huis werk nie, moet hy haar eerbiedig en ag gee. As die man sê hierdie ding kan nie werk nie, moet die vrou hom eerbiedig en ag gee. Sien, het een geword, saam staan in die Here. Die vrou is nie 'n man se besitter nie. Dis die beste toevoegsel wat hy in sy huis kon gemaak het. Dis sy steunpilaar. Dis sy oor om te luister as hy deur moeilike tye gaan. Die manne, die vrou is nie daar om oor getrap te word nie. Sy is daar sodat jy haar op die hand kan dra met liefde, respek en dat jy haar kan seën met God se liefde. Is jy bereid om daai paadjie te stap? Manne, julle moet julle eie vroue lief hê soos jy jouself liefhet. Ek dink alle manne het homself lief. Ek dink as jy 'n tienerseun staan in daai spieël en jy kam daai hare en dit moet perfek wees. En as jy daai liefde en passie vir jouself het, is dit die passie wat jy eendag vir jou vrou moet hê. 'n Liefde, 'n honger, 'n begeerte na jou eie vrou. Om jou vrou lief te hê, luister mooi, is meer as 'n seksuele verhouding. Baie mans koppel liefde net aan die fisiese verhouding en is baie meer as dit. In 1 Korintiërs 13 kom hy en sê die liefde verdra alles, liefde glo alles, liefde hoop alles, liefde vergaan nimmer meer. Jy kan daai hoofstuk gaan vat, jy kan gaan bestudeer en gaan kyk na wat dit beteken om mense werklik lief te hê en werklik op die hand te kan dra. Om te kan sê liefde verdra alles, glo alles, hoop alles, dan kyk 'n mens verby die klein goedjies wat menslik is en 'n mens irriteer en sê ek kies om lief te wees vir daai een. Vroue, dan kies jy om vir jou man lief te wees as hy van daai avontuur teruggekom het en hy stap met daai vuil modderboots in daai huis en hy trap die huis vuil. Dan sê hy ek kies om hom nou lief te hê. Al gee ek hom 'n besem, ek kies om hom nou lief te hê. Liefde is om na die ander een se behoeftes om te sien. Dis om die een te vat en te sê, hierdie is my vrou, en haar behoeftes is belangriker as my behoeftes. Ek dra haar op my hande. Dis wat liefde moet wees in die huis. En ek praat spesifiek vandag met die paas, want dit is deel van die rol wat hy moet speel. Maar om 'n deur oop te maak, of om te help met die huispligte, ontneem jou nie van jou manlikheid nie. Luister mooi. Om 'n deur vir jou vrou oop te maak as sy in die kar klim, of om te gaan help skottelgoed was, of om 'n besem te vat en die huis uit te vee, ontneem jou nie van jou manlikheid, van die avontuur nie. Maar dit kom skep weer 'n rol, of dit kom skep weer vrede in jou huis, 'n liefdesband wat ongelooflik sterk is, want jou vrou kan sien dat jy haar waardeer en nie net misbruik maak van haar nie. Baie mans sal sê, nee, dis die vrou se werk, en hulle sê, kom ons maak die ketting korter, laat sy in die kombuis bly. Dit werk nie so nie. Twee bly in daai huis. Daar's later kinders en so moet almal saamwerk en saam
'n derde plek is 'n goddelike pa is lief vir sy kinders. Luister mooi. 'n goddelike pa is lief vir sy kinders. Ek kyk nou eendag na 'n videoklip, ek dink was 'n boodskap van Andy Stanley wat hy gesê dat 'n pa kom daar by die huis en hy sien hoe hy fietsse en speelgoed en allerlei goede daar voor die huis en hy's dadelik kwaad en geïrriteerd en hy vat die goed en hy gooi dit daar een kant en maak spasie dat hy die kar kan berg. En toe hy dit klaar gedoen het en in die huis instap, toe dink hy by homself, wat 'n dwaas is ek. Want daar's pa's wat 'n begeerte het om net 'n fiets te kan optel, wat dit nie kan doen nie, want sy kind is dalk oorlede. Of daar's mans wat 'n begeerte het om speelgoed net te kan gaan vat en te berg, maar hy kan nie kinders kry nie. En daarom is dit 'n eer vir elkeen om 'n kind te kan hê, en daarom moet pa's lief wees vir sy kinders. Dit is meer as om net te voorsien vir jou kind. Baie pa's dink, as ek vir my kind alles kan gee, as ek hom geld kan gee, dan is ek die beste pa. Nee. Om tyd met jou kind te spandeer is meer waardevol as enige geld wat jy vir hom kan gee. Tyd met jou kind te spandeer. Dit is om aktief deel te wees in hulle lewens. Om by hulle sport, prestasies, aktiwiteite te wees, om met hulle te speel, om jou kind te vat en met hom om te tackle en laat hy jou onderste bo hardloop en maak asof hy jou gewen het. As ek gaan kyk die impak wat dit maak in my kinders se lewens, dan besef ek hoe waardevol dit is. En hoe bly hy is as jy langs die rugbyveld kan staan en al maak jou kind hoe droog, al is hy totale failure op daai rugbyveld. Maar net die feit dat jy daar is en vir hom sê, well done my kind. Maak daai kind bloei. Die rol wat jy speel in sy lewe. Vaders, leer jou kinders, bou jou kinders, vorm jou kinders. Dis so belangrik. Baie keer is pa so besig en dan sal hulle, ek kyk in die week eintlik 'n fliek en dit het eintlik so mooi beskryf. Dink die ding se naam was iets van 'n derby reis en dit het gegaan oor die baan wat die pa wat bou en dan die karretjies wat uit hout uitgebou word en dan die vinnigste spoed wat hulle moet kry. Maar hierdie pa's word deur die kinders genader om hulle te help met hierdie ding. En die pa's neem hierdie ding oor en sê vir die kinders, gaan speel net, ek sal jou roep as jy by die fun stuff kom. En weet jy wat het hulle gedoen? Die pa's het so bohaai en so groot gemaak dat die ma's later die kinders gevat het en die kar geklim het en gesê het, ons gaan weg. Want julle maak misbruik van die situasie. En hoeveel keer doen ons as pa's dit nie? Ons wil help, maar eintlik moet ons vir die kind sê, weet jy, kom ek bou saam met jou die kind, hoe wil jy hom gebou? Al is hy mislukking, al val sy wieltjies af, dit maak nie saak nie. Maar die tyd wat jy spandeer met daai kind is meer waardevol as jy iets anders. Dink nou aan Ad en Martie toe ons in begin van die jaar daar gaan kuier het en daar by die swembad en hier klein Andries 'n fietsie ontdek, maar die fiets se ketting is so geroes en hy sukkel om te trap en Ad gaan en hy gaan gooi 'n bietjie olie op. En hy sien die trap om en hy is so bly en om net daai opgewondenheid in daai kind te kan sien omdat hy 'n fiets kan ry. En hy wou daai fiets nie los nie, heeltyd een en weer gery. Die klein goedjies wat jy doen, is wat saak maak in 'n kind se lewe. Die klein goedjies wat jy doen. 'n Goddelike pa is 'n man van integriteit. En die tyd vir jou 10 goedjies wat ek vinnig wil noem. Hulle is altyd eerlik. Hierdie is 'n baie belangrike ding. Ons sê altyd, ek's 'n man van integriteit, maar hieraan word dit gemeen. Is jou woord jou woord? Is dit wat jy sê, kan mense sê, as Fergie vir my sê, yes, hy's daar, dan weet ek hy is daar, ek gaan nie worry of wonder nie. Is jy 'n man van integriteit? Tweede een is, hulle is opreg. Hulle gee nie 'n valse front voor nie. Dit wat jy sien is wat jy kry. Hulle waardeer mense. Hulle gaan nie afbreek maak van mense nie. Hulle gaan nie mense sleg sê agter hulle rugte nie. Hulle gaan hulle waardeer vir wie en wat hulle is. Hulle het respek vir ander se tyd. Ek sê altyd, hierdie is 'n ding wat baie tekort skiet in ons land. Want as jy gaan kyk, ek het eintlik so gesmaak, meeste van ons president se toesprake was ure laat geweest. Nie respek vir ander se tyd. En dis hartseer. Het jy respek vir ander se tyd? Maak misbruik van mense. Ek gaan nie hom misbruik of van hom skade maak deur vir hom te sê doen nie en net gebruik maak om sekere goed vir my te doen wanneer ek hom nodig het nie. Ek is daar om hom moet by te staan. Hanteer konflik beskaaf. Gaan nie net inspring en vir man sê, man ek gaan jou sommer met die vuis beet kry nie. Jy hanteer dit beskaaf. Dis ingestel op 'n ander een se gevoelens.
is ingestel om te luister na ander een, ingestel om te luister na jou vrou se hart, of na jou kind se hart. Hulle weet hoe om jammer te sê. Ja, hierdie is die hardste een. Mans, ons sukkel met daai een. Ons sukkel om na ons vrou toe te gaan, of na ons kind toe te gaan en te sê, ek is jammer. Maar as jy 'n man van integriteit is, moet jy bereid wees om na jou kind toe te stap en te sê, ek is jammer. En weet jy wat 'n wonderlike werk dit in daai kind se lewe doen? Ek het al gaan kyk as ek ooreageer het en boos was vir ou Joshie as hy ietsie gedoen het. En daai tyd as ek na hom toe gaan en hom sê, Joshie, papa is jammer, ek het dit nou verkeerd hanteer. Dan loop die traantjies op daai gesiggie af en hy kom hou my so styf vas en sê, dis okay, papa. En hoe hy ewe skielik heeltemal vergeet het daarvan, dan is dit net amazing om te sien, maar dis die opregte liefde wat 'n kind vir sy pa en ma doen. 'n man van integriteit is iemand wat nederig is. My pa het altyd gespot toe hy op Bybelskool was, toe hy gesê, hy is die nederigste student van almal. Dit is eintlik hoogmoed, daai een. Maar hier moet ons gaan en ons moet nederig wees. En sê, weet jy, sit jy hierso, of stap jy eerste, of dis reg jy dit meer nodig as ek. Wees nederig. En die 10de een, hulle doen altyd goed waar hulle kan. Altyd bereid om iemand te help. Altyd bereid om te gaan en te sê, weet jy, hoe kan ek jou vandag help? Jy het 'n behoefte. Is jy 'n man van integriteit? Of as jy na daai 10 beginsels gaan kyk, sê, hier's iets wat kort kom in my lewe. Hierdie is 'n baie belangrike punt, en ek dink dis wat baie mans sê, ek wil graag 'n man van integriteit wees. Maar as ek het moet meet aan daai 10, dan sal ek in my eie lewe gaan en sê, hey Daniel, jy het baie keer al fout gemaak. En dat ons mooi moet gaan herstel. Man van God, word jy herken as 'n man van integriteit. Deur die wyse wat jy konflik hanteer, hoe jy jou vrou hanteer, hoe jy jou kinders hanteer, kan jou kind na jou kyk en sê, my pappa is 'n man van integriteit. Of kyk jou kind na jou en sê, ek wil nie soos my pappa wees nie. Dis die groot vraag vandag. Die 5de beginsel, 'n goddelike man is 'n rolmodel vir ander. Nou ja, ons sê altyd as jy baie geëet het, dan sing hulle ons na die tyd en sê hulle weggerol, die laste van Mark het weggerol. Nou, ons praat nie van daai rolmodel wat weggerol nie. Ons praat van, is jy 'n voorbeeld vir jou kind? Is jy 'n voorbeeld na wie jy kan opkyk? 'n Pa is indirek die voorbeeld van God in die kind se lewens. Luister mooi. Met ander woorde, dit beteken eintlik, jy is 'n tipe van God in jou kind se lewe. Jou kind kyk na jou en sê, dis die beeld wat ek van God die Vader het. As jy 'n verkeerde beeld in jou kind se lewe gaan saai of gaan plant, dan gaan hy bang wees om tot God die Vader te nader, want sy beeld is gebroken. En daarom is hierdie 'n baie belangrike beginsel om te sê, is ek 'n rolmodel vir my kind? Kan hy Jesus se liefde in my lewe sien as 'n pa? As hy 'n beeld van hom pa gebroken is, dan is 'n beeld van God gebroken. Ek doen eendag 'n skoolkamp, en ek laat die kinders so in 'n ry staan, so in 'n lang ry staan. En ek sê vir hulle, okay, almal wat se pa's hulle seer gemaak het in hulle lewe, staan een tree terug. En daai kinders kyk so vir hulle almal, en ek sê vir nee, moenie worry nie, ons gaan nie na mekaar kyk nie. Almal wat seer gekry het deur hulle pa, staan vir daai een tree terug. En tot 'n skok, het daai hele skool soos een man so beweeg en terug staan. En toe ek besef hoe moeilike en seer hierdie aspek in baie kinders se lewens is. Pa sukkel om die regte rolmodel te wees. Hulle bedoel goed, maar hulle maak seer. Ons moet baie versigtig wees oor dit wat ons doen. Manne, jy vorm indirek jou kind se perspektief van wie en wat God is. Ek sê toe by daai skool vir die kinders, ek het 2 onderwysers gevat, 'n juffrou vir die meisies en 'n manspersoneel het vir die seuns, en ek het vir die kinders gesê, daai dag gaan hulle daar staan en daai gaan simboliseer hulle ma of hulle pa wat hulle seer gemaak het. En hulle gaan na daai juffrou toe gaan en hulle gaan na hulle kyk en daai juffrou sê toe vir hulle of meneer sê toe vir hulle, ek is jammer vir dit wat ek in jou lewe gedoen het. En as jy kon sien hoe daai kinders emosioneel geraak het, die trane het geloop van hulle gesigte af, van hoe stikkend hulle was, maar hoe dit genesing gebring het in hulle lewens. Ja, dit was nie sy pa nie, maar hy kon 'n geleentheid kry
om te hoor iemand sê, ek is jammer vir jou seer, en dit daai kind oorwinning kom gee. Om daai stapie te neem en vir jou kind te sê, papa is jammer, of mamma is jammer, bring ongelooflike oorwinning in jou kind se lewe. En dit kan op 'n klein tyd volg, dat God 'n God van liefde is. Dat God iemand is met wie jy jou hart kan uitstort. Dat jy in God se teenwoordigheid kan kom en kan bid en hom kan dien ten volle vir wie en wat hy is. Maar as jy nie op so 'n plek kom nie, gaan jou kind sê, hoekom moet ek na God toe gaan as ek te veel seer het? Hoekom gaan God na my luister? Hierdie is 'n baie belangrike rol wat ek en jy moet speel. 'n Baie belangrike rol. En ek wil jou uitdaag om te gaan sê, ek vat hierdie gedeelte in Efesiërs huis toe. En ek gaan die man wees en 'n man van liefde wees en ek gaan dit dra in my kinders se lewe. En dat ek hierdie 5 beginsels gaan vat in my huis en dit gaan toepas. Kom ons bid saam. Here, ek kom sê vir U dankie vir elke papa wat U is. Dankie dat ons net kan besef, Here, dat U is die volmaakte voorbeeld van pa wees. En dankie dat ons na U kan kom kyk vandag en kan sê, ek begeer in my hart om 'n man na God se hart te wees. Ek begeer om 'n man, 'n goddelike man te wees, wat hierdie 5 beginsels sal uitleef in my kinders se lewens. En Here, dat hulle elkeen diep geraak sal word hierdeur. Ek kom bid en vra dat U elkeen van ons sal seën en ons net sal kom toedek onder die kosbare bloed in Jesus se naam. Amen. Ek wil net ook noem vir elkeen, ons het volgende Sondag nagmaal. So die wat hiernatoe kom, ons gaan nagmaaltafel hier agter het en soos dit ons inbeweeg gaan die nagmaalgoedjies kry en sodra die diens begin, gaan ons eers die nagmaal doen en daarvan af gaan ons die res van die diens doen. Die wat dan van buite af op YouTube, Facebook en die ander platforms inskakel, hulle kan solank hulle tafels gereed begin kry en goedjies gaan aankoop sodat hulle by die huis ook kan deel vorm van die nagmaal. Dan wil ek ook net noem, by die deur is daar 'n boks met 'n gleufboom. Jy is welkom om jou tiendes en jou offer vir ons net daarin te gooi en dan sal ons dit daarvan af net hanteer. Mag die Here julle baie ryklik seën en ons wens vir elke pa net 'n geseënde Vadersdag.